Oh meine baie dankie Kenny. Dankie Orkes. Gee vir die orkes 'n lekkerande klap tu. Baie baie welkom. Ek is bly julle is almal ver oggend hierso. Ehm um, ek moet nou sê die eerste diens was chock-a-block vol. Ek sê dit vir Alex nee, ek dink die tweede diens gaan leeg wees want almal het na die eerste diens toe gekom want hulle wil rugby kyk. Uh dis in Japan en Skotland en jy sien 'n klomp mense sê vir my rugby. So jy is die regte crowd. Ek hou daarvan. Ja. <laughs> Hoorie, uh, wie tog nie 'n boekie gekry het nie. Sê gaga op die hand as jy nog nie 'n boekie gekry het nie. Hou net vir 'n oomblik op en um, dan gaan daar mense wees wat vir julle uitdeel. So hou jou hand op en um, dan ja. Dis dis hier die Andre. Ondersteun jou vrou se arm, maar dan moet jy net twee wys daaroor. So, ja, Emilia, dan weet ek kan twee kry. Goeie spanwerk daarhoor. So hou jou hand op, dan gaan nou na jou toe kom. Natalie sit hier voor, sy so, kort nog 'n 'n boekie hier voor en uh hier's twee hier voor. Hiuso gaan spanpoging hier. Wonderlik. Okay. Goedie julle. Baie welkom. Ek is bly julle is almal hiersop. En uh vanoggend bedien ons nagmaal. En ek wil moute dit die eerste sê, ek wil julle net herinner daaraan, die nagmaal is ook vir almal wat kinders van die Here is. Jy hoef nie 'n lidmaat te wees van hierdie gemeente om saam nagmaal te gebruik nie. Die enigste voorvereiste is jy moet 'n kind van die Here wees. Kom ons staan op. Kom ons staan op. Kom ons staan op en dan praat ons lekker saam. Staans saam met my op en hou jou Bybel lekker hoog in die lug en sê lekker hard saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond belê ek, met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan sit. Jy kan viroggend jou Bybel oopmaak. By 2 Petrus 3 vers 1 tot 13, nie 1 Petrus 3 vers 1 tot 13. Ons gaan iets oor vrouens moet onderdanig wees aan hulle mans. Kyk ek hou van moeilike onderwerpe maar ek wil nou nie in die moeilikheid kom nie. Ek sê by die eerste diens, weet jy, ek kan maklik hieroor preek. My vrou is by die sonnaskool, so ek is reg daaroor. Maar ehm um, dit was maar net 'n daai twee daai een moes dit twee gewees het. So 2 Petrus 3 vanaf vers 1 tot 13. Ons gaan 'n paar verse daar saam lees. Ons gaan 'n paar verse daar saam lees. Net kyk, is Neels nog hier of is Neels huis toe? Neels is huis toe. Alright. Kom ons kom ons sê die oor aanbid ons saam. Pader baie dankie. Dankie Here vir die goedheid en die genade en die liefde. Dankie Here dat dat ons veraloggend hier kan saam wees om die woord te leer en te hoor. En ons kom vra vir veroggend Here dat U ook in ons harte sal werk, dat die woord ons sal aangryp, dat ons nader aan U sal groei en Here dat dat ons ons nie sal steur aan die opinies en sienings van mense nie, maar dat ons sal kom by die by die absolute waarheid, die skrif. Kom help ons daarmee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons kom viroggend by 'n lekker moeilike onderwerp. Onthou hierdie is die vraag wat mense vra, dis die vraag wat julle gevra het. En ehm um, vandag praat ons 'n bietjie oor die wederkoms en uh, voorkerk voorkerk toe ehm um, praat ek met met Niels en terwyl ek met Niels praat, sê ek vir hom, weet julle ons gaan nou vandag 'n bietjie oor die wederkoms praat en oor die wegraping praat en toe sê ek vir Niels, Niels, as die wegraping plaas vind tydens die diens, wil ek net hê jy moet by my oorneem asseblief. Hy kyk my so vir 'n oomblik. Hy wou aan, aanvanklik wat hy sê nie is reg en toe besef hy wat ek sê te sê. Dis 'n la hou. <laughs> nie as I love you brother. <laughs> okay. So uh, ons praat vanoggend oor hierdie onderwerp en ehm um, en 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 ek ek wil vir julle gou-gou sê, da, da, ons gaan 'n bietjie gou praat oor vyf verskillende sienings oor die eindtyd. Ek wil vir julle sê daar is net een regte een. En dis myne. Okay? Een, dit sê almal van julle Ja niemand glo iets wat hy doelbewus nie glo nie. Sê me julle saam. Met ander woorde, hier's mense van ons wat vyf verskillende sienings handhaaf en elkeen van julle glo jou siening is die waarheid. Né? Nee? Ek wil net eintlik nog 'n treukie terugvat. In die kerkwêreld, in die teologiese raamwerk van die kerk Is daar mooi kinders van die Here, sterk teoloë, manne en vrouens met doktergrade wat hierdie onderwerp bestudeer en hulle tot vyf verskillende konklusies gekom. <laughs> so, hoekom ek dit vir julle sê is ek wil hê jy moenie so opgehang wees in jou eie siening vir oggend nie. Want daar's dalk meer mense wat nie glo soos jy glo nie, as wat jy dink. En dit mag dalk wees dat jou siening dalk nie reg is nie en dat haar ander siening is wat reg is en ek wil nie ons moet trotsy in ons en ons moet onnodig in 'n stryery betrokke raak nie. Amen. Amen. Okay, so kom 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 ek sê gou-gou dit. Ons mag van mekaar verskil, dis okay. Maar ons kom ek sê is wat die, eskatologie is die verskillende wederkoms sienings. Dis wat jy dit noem eskatologie. Eskatologie, logie, eskatos. Eskatos is einde, logie is die studie, die studie van die einde, eskatologie. Ons verkondig nie eskatologie nie. Ons verkondig Jesus Christus. Ek en ek hoop jy sal so opstaan en juig. OK, kan ek dit weer probeer? Ons verkondig nie eskatologie nie. Ons verkondig Jesus Christus. Ah, sien, dis beter, dis beter. Okay. So, ehm um, ek wil vinnig, ek wil vinnig met julle deur die verskillende siningsdraf net vinnig, ek het nie baie tyd nie want ons moet nog nagmaal. En eers die eerste het ek het ook vir hulle gesê, luister, ek ek het 2 ure nodig om met julle hieroor te praat, nê? Nee, maar ek kan dit nie nou doen nie. So, as jy wil, kan jy vir die tweede diens bly want dan het ek 2 ure om dit te kan doen. Goed. Ja, so, Tiffanie, kan jy net vir ons daar opgooi nie. So, ooh, dit het nou groter geword. So, kom ek gee gou-gou vir julle vinnig die vyf verskillende sienings. Die eerste ene is en ek het die Afrikaanse goeiers hierso, is premilennialisme en dit is hulle glo dat ons gaan aanhou lewe soos wat ons nou lewe en dan gaan daar 'n groot verdrukking kom en dan in die groot verdrukking gaan daar gaan daar dan 'n dag aan die Here terugkom en oor die Here sy sy kinders gevat het is oor 'n 1000 jaar van vrede ry. En dan is dit die groot oordeel daarna. Dis die eerste sinning, die tweede basiese sinning, julle kan hoor ek het nie tyd om in alles in te gaan nie. Die tweede basiese sinning is die sinning wat genoem word dispensasionele primelenialisme en dit is die ene waar ons lewe nog en dan die volgende oomblik vind daar iets so 'n wegraping plaas. Dit is so, julle weet die flieks wat in Left Behind series dan val die vliegtuig want die vlugtig is weggeraap, maar toevallig staan die predikant nog en preek, het julle daai al gesien? 'n sad story. Um in elk geval, dis die wegraping en dan is daar er 'n groot verdrukking wat plaasvind en in hierdie groot verdrukking is daar er nog mense wat tot bekering kom en dan kom dit dan, dan is dit die wederkoms en dan is daar 'n 1000 jaar vrederyk en dan is daar er die finale oordeel. Okay, siening nommer 2. Siening nommer 3 is postmillenialisme. Ons gaan nog so lewe en dit gaan net tot 'n tot 'n klimaks kom waar die Here dan 1000 jaar vrederyk gaan aankondig en dan kom dit uit met die tweede met die wederkoms en dan speel dit so af. Die vierde een is ammillenialisme. Ammillenialisme sê dat die 1000 jaar vrederyk is nie 'n letterlike getal nie, dis 'n simboliese getal, dis 'n figuurlike getal. Met alle woorde, toe die toe Jesus aarde toe gekom het, hy het gesterf, toe het hy die deur oopgemaak en gesê, nou is almal welkom, is nie net die Jode nie en sê daar's 'n vrederyk wat aangebreek het in Christus dat God het vrede gemaak met die mense en dis 'n tyd van die evangelie. Dis wat amillennialisme glo en ons wag in hierdie 1000 jaar tydwerk. Verkondig ons die evangelie, mense kom tot bekering en ons wag vir die wederkoms. Daar's 'n vyfde siening. Die vyfde siening is wat hulle noem preterisme. Nou oké, okay, ek moet ook fair wees. Daar's verskillende weergawe van vol preterisme of wat daar's half preterisme ook wat die helfte van Die volpreterisme glo anderstes sal ek nie half wees nie. Stem jy hulle saam? Wiskundig korrek wees. Okay, volpreterisme glo daar's nie 'n wederkoms as sulks nie, nê? Nee. En wat gebeur is dat alles wat ons in die Bybel lees, al die gebeure en al die tekens en goeters in Openbaring en Matteus waarvan Jesus gepraat het, het afgespeel in die tyd van 70 na Christus toe die tempel verwoes was en wat God aangekondig het, hy's klaar met die Jode, hulle tyd is verby. Die die kerk is nou in die plek van Israel. So Israel is nou verby, dis nou die kerk wat aangaan en ons wag nou net vir die einde om klaar af te speel. Ons leef dit uit. Daar's nie daar's daar's niks anders wat verwag word nie. Gek is almal by met die vyf verskillende sienings. Okay, nou wag julle om vir my te sê wat is my siening. Okay, so hier's dit nou. Ek gaan nie my siening vir julle gee nie. Wat ek wel gaan doen is, as jy nie 'n siening het nie Gaan ek gaan net 'n kursus aanbied, maar jy kan hier sê jy deel word van die. Kursus. As jy hier sit en jy sê, "Johan, ek wil iets glo op die enigste tyd." Jy het nou vir my vyf sienings gegee en nou weet ek nie wat om te glo nie. Ek wil weet wat ek moet glo. Vul vir my 'n kaartjie in. Nê, nee, ek gaan 'n kursus hou. Vir net dit en dan gaan ek vir jou presies sê wat jy moet glo. <laughs> ek haf vir jou die regte siening gee. <laughs> OK, sjoe, ons sê jy hoor, ek gaan nie nou dit doen nie want ek ek dink nie, ek dink nie, nie dit is reg nie. Ek dink dit gaan meer verdeeldheid bring as enigiets want want ek het 'n unfair advantage hierso, want jy kan nie nou praat nie. Nou, ek het 'n groot probleem. Ek het 'n groot probleem. Kom ek vertel eers wat het gebeur so 2 jaar terug en ek was so hartseer daaroor en dit is wat my beïnvloed het om te doen wat ek nou doen. So die ou kom sien my en hy vra vir my, "Johan, ek wil 'n bietjie met jou praat." Hy kom sien my, ek drink saam met hom koffie, vriendelike ou, baie lief vir die Here en hy begin my uitvra oor die eindtyd. En ek begin met hom praat. Hy vra vir my wat sy siening. Ek sê, "Fom luister, hierdie is my siening, maar ek stry nie met mense nie want ek het vriende oomtrent en elkeen van daai sienings. Wat ek weet is nie vir die Here wat ek weet hanteer die woord verantwoordelik en hulle kom toe ek weet net nie hoekom hulle tot daai konklusies nie, maar wat ek kom ons nou net daarvoor help nie. En voordat ek klaar is met die gesprek, kom ek agter hierdie ou dink heeltemal anders as ek oor die huidige tyd. En hy's so ontstel met my en ek bedoel ek het regtig nie gedink regtig as jy met my praat oor jou siening sal ek my siening met jou deel. Ek het nie 'n probleem nie. Ek is nie 'n streier nie. Maar hy's so ontstel dat hy sy koppie koffie half neersit en sê Ek sê mense kan nie terugkom na jou kerk nie. Nou wonder jy eers wat is my siening nê? Nee. Kom na die kerkstas toe. OK. <laughs> dis kwy effektiewe bemarkering nê. Nee. OK, hoekom sê ek dit vir julle? Ek sê dit vir julle want dit lyk vir my mense hou so vas aan hulle eskatologiese siening dat hulle bereid is om met ander Christene oorlog toe te gaan oor hulle eie siening en dis nie nodig nê. Nee. Hoor gou mooi. Ons verkondig nie 'n eskatologie nie, ons verkondig Jesus Christus. Amen. OK, nou. Ek wil vir julle een vers deel want ek het 'n groot probleem. Woensdagaand in die selgroepe moet ons hierdie onderwerp bespreek. En ek weet nou wat gaan gebeur. Elkeen van julle gaan nou net eers gaan gewee jou dokumente afstof en kyk wat glo jy en jy gaan reg wees vir Woensdagaand se Bybelstudie, nê? Nee? Moenie Oké, okay, ek het een vers. Skryf gou-gou groot op jou raamwerk Romeine 14 vers 1. Romeine 14 vers 1. En daar staan: Aanvaar die een wat in die geloof swak is sonder om met hom te stry as sy opvatting van joune verskil. Vriende, ons mag nie stry oor die eindtyd nie. Ons mag nie stry oor ons verskillende wederkoms sienings nie. Dit bring absoluut geen eer teenoor die Here nie. Ek wil nie hê jy moet jou asem mors om met iemand te stry oor die wederkoms nie. Ek wil dit nie hê nie. Ek wil liever hê jy moet daai asem wat jy sou gebruik het om met iemand te stry oor die wederkoms, moet jy liever gebruik om met iemand te praat wat verlore gaan oor die Here Jesus. Wie kan amen sê daar? Ek wil liever hê daai asem wat jy sou gebruik om met iemand te stry oor jou siening en oor my siening van die wederkoms. Ek wil liever hê jy moet jy moet die mense hier aanmoedig en bemoedig om meer en meer te word soos Jesus. Amen. Amen. Moenie jou asem en jou tyd mors om met mense te stry oor die wederkoms nie. Ek het agtergekom jy oortuig nie mense nie. Jy maak hulle kwaad. En hulle is net so lief vir die Here soos wat ek en jy is. Hulle dink net anders. En dis ok. Is dit ok met jou? OK, daai sê. Ons gaan weer kolekte opneem en dan kan ons huis toe gaan. Okay, so wat gaan ek nou sê as ek nou vir julle gesê het ek gaan dit nie vir julle sê nie. Dis 'n goeie vraag, nê? Nee. Maar kom ons begin by die Bybel. Lees saam met my 2 Petrus 3 vanaf vers 1 tot 13. Es Petrus wat skryf, dit is sy tweede brief aan die diaspora. Hy skryf aan die Jode wat versprei is, maar is Christene, hulle het tot bekering gekom. En ons lees in hoofstuk 3 van vers 1. Geliefdes, dit is al die tweede brief wat ek aan julle skryf. En in albei het ek geprobeer om julle weer helderder te laat dink, hierdie julle te herinner aan die woorde wat vroeër deur die heilige profete verkondig is, asook aan die gebod van die Here en Verlosser wat deur die julle apostels aan julle oorgedra is. Veral moet julle weet dat daar er in die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die spot sal dryf en vir wie? Daar net deur hulle wat net deur hulle begeertes beheer word. Hulle sal spot en sê en wat het nou geword van die belofte van die wederkoms? Ons Vaderse sal dood en tog bly alles nog net soos wat dit van die begin van die skepping af is. Hiermee vergeet hulle moets willig dat daar lank gelede 'n hemel en 'n aarde was waar deur die woord van God uit water en deur water ontstaan het. En dit is ook deur ehm <coughs> um, vers 6. En dit is ook deur water wat die wêreld van daardie tyd oorstroom en vergaan het, verwysend na Noag en die ark. Vers 7. Maar die hemel en maar die hemel en die aarde van vandag is bestem, hoor nou mooi en word bewaar vir die vir ook deur die woord van God en word in stand gehou tot op die dag waarop die goddelose mense veroordeel en verdel gaan word nou wil ek julle moet wakker wees is hulle reg hier voor want nou begin die goed interessant raak vers 8 een ding moet julle egter nie vergeet nie geliefdes vir die Here is eendag soos 'n een 1000 jaar en 1000 jaar soos eendag die Here stel nie die vervulling van die belofte uit nie al dink party mense so nee nee Hy's geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Hoor gou-gou, ek herhaal daai. Hy wil nie hê enigiemand moet verlore gaan nie. Dis in die Here se hart. Hy wil hê mense moet tot bekering kom. Vers 10. Maar maar hier kom dit nou. Die dag van die Here sal so onverwag soos 'n die dief kom. En op die dag sal die hemel met 'n groot gedreuis verdwyn, die hemelliggame brand en tot niut gaan en die aarde met alles wat daarop is sal vergaan. Aangesien al hierdie dinge so aan hulle einde gaan kom, moet julle des te meer vroom en aan God toe gewy lewe. Vers 12: Leef in die verwagting dat die dag van God kom en beywer julle daarvoor die dag waarop die hemel in vlamme sal vergaan en die hemelliggame sal brand en wegsmelt, maar ons leef vir die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heer. Wow, shoo. OK, hierdie is hierdie is wow, goed, stem julle saam. Want as jy nou luister alles, ek bedoel dit is soos vier bolle in die aarde en die alles brand uit en alles smelt weg en alles verander en dan skielik is daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ek weet nie of jy saamstem nie, maar dit klink nogal exciting. OK. Nou, ek wil hê ons het na die vyf sienings nou gekyk. Ek wil vir jou huis toe stuur met vier goed wat ons moet saamstem op oor rondom die eindtyd, rondom die wederkoms. Ek wil vir jou vier goed gee ge ge wat jy moet glo, wat vir jou gaan help om in hierdie tyd rigting te hou met die Here rondom die uittyd, goed. Goed wat ek wat jy moet glo en goed wat hy impak het. As jy dit nie glo nie, het dit 'n impak op op hoe jy optree. Soos jy reg daarvoor. Vier belangrike goed wat ek aan jou moet weet van die eindtyd. Nommer 1. Alles gaan tot 'n dramatiese einde kom alles gaan tot 'n dramatiese einde kom. 2 Petrus 3 vers 10 tot 11. Ek lees dit weer. Maar die dag van die Here sal onverwag soos 'n die dief kom en op die dag sal die hemel met 'n groot gedreuis verdwyn, die hemellagome brand en tot niut gaan en die aarde met alles wat daarop is sal vergaan. Aangesien al hierdie dinge so aan 'n einde kom, moet julle des te meer vroom en aan God toegewy lewe. Nou, in Romeine 8 vers 22 tot 23 lees ons dat Paulus sê dat hierdie aarde, hierdie skepping Leef met 'n verwagting en sien uit dat die Here dit sal verlos van verganklikheid. Hierdie aarde kreun en steun omdat dit aan verganklikheid onderwerf is. En weet jy wat, ek en jy is ook aan verganklikheid onderwerf. Jy het geweet. Wie van julle sukkel 'n bietjie met bloeddruk? Wie van julle sukkel met suiker? Met julle oë. Julle sukkel met oondreinteksie, nê? Wie van julle sukkel met die werk? Ag, groet aan 'n paar wonder. Okay. So, weet julle wat ons skree nie 'n steen saam met hierdie skepung om te sê, weet jy wat? Okay, nou ons is kinders van die Here. Ons het hoop en ons hou vas in die Here. Maar sonder die Here, is dit 'n baie swaar las om te dra in hierdie lewe. Want weet jy wat? Elke oggend is dit 'n geworstel net om 'n paar rand in die sak te kry, dat ek 'n broodkake kan koop wat oneindig duur geraak het en 'n melkie kan koop sodat ek net 'n lewe kan maak. Maar julle weet nie waarvan ek praat nie. <laughs> julle is die ryk mense. Ja, ek speel sommer. Okay. Hou nou vas hier dan. Honnefasi nou dan. Hierdie hele skepping sien uit na iets moet gebeur. Ons weet dit kan nie so bly nie. Hierdie liggaam en hier's 'n probleem wat ek en jy het. Hoor gou mooi. Nee, dis by 0.2. Amper hartloop ek my vooruit. Tsjoe. Dankie, dankie dat jy hulle my keer. Nemaak nou ek dit uit dra kom op my notas. So, ons sien uit dat die Here ons gaan verlos van hierdie verganklikheid. Ons sien uit dat die Here ons gaan losmaak. En vir vir die mense wat aan die Here Jesus vashou, vir die wat die Here Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker, vir die mense wat hier sit wat die kruis van die Here Jesus 'n werklikheid geword het, vir hulle wag 'n wonderlike dag. Dit gaan 'n wonderlike dag wees vir die wat Jesus nie aangeneem het nie, wat die genade van God verwerp het en hulle rug gedraai deur hulle leefstyl te leef losbandig en weg van die Here. Vir daardie mense gaan dit 'n verskriklike dag wees. Gaan dit 'n verskriklike dag wees. So dis die eerste ding wat ons moet moet weet van die einde. En dit is alles gaan tot 'n Daar staan net einde daar, maar 'n korte woord daar. Gaan tot 'n dramatiese einde kom. Dit vir nie, waar's my woord dramaties? Jy moenie my woorde verander nie. Oké, okay, dramaties, jy lê dramaties, né? Nee? As jy nou die dramatiesie ingeskryf het, nie maak net hokkie inskryf dramaties, want is dramaties. Oké, okay, nommer 2. Nommer 2. Wat moet ek weet van die eindtyd? Nommer 2. Almal gaan verheerlikte liggame kry. Kom ek vra net eers. Stem julle saam met my dat die, die woord leer alles gaan tot 'n dramatiese einde kom? Sê hardop amen. Almien. Okay, ek kan doen my eie enkel punt. Nommer 2, almal gaan verheerlikte liggame kry. 1 Korintiërs 5, dankie. 1 Korintiërs 15 vers 52 sê by die laaste trompet ek het um probeer om 'n trompet te kry wat nou moes blaas. Toot, roet, roet, roet. Maar ek kon nie trompet kry nie. So nou maak ek net 'n spasie daardat jy weet ek wou 'n trompet gekry. Okay, kan ons aanlees. So okay. By die laaste trompet sal dit in 'n oomblik 'n oogknip gebeur. Want die trompet sal weer klink en die dooies sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Verbeel jouself, jy, jy hoor hierdie oorverdowende trompet en in die volgende oomblik verander jou liggaam. En jy lyk anders. Jy lyk anders. Jy's nie meer die mens wat jy was nie. Openbaring 20 vers 13 sê dat al die dooies sal opstaan. Al die dooies, reg oor die eeue. Hy hy sê die see sal die die see sal sy dooies teruggee, die grafte sal sy dooies teruggee, die doderyk sal sy dooies opgee en al die dooies sal daardie dag opstaan en almal sal 'n verheerlikte liggaam kry. Gelowig en ongelowig. Nou julle, dit is 'n spesiale dag. Ek weet nie of julle saamstem nie. Ek hoop met ek is deel van die wat opstaan. Want ek moet vir julle sê, dit voel nie vir my reg as ek hier moet begin en hier begin die aarde bewe en hier staan dooie mense op nie. Dis effens creepy. Ek weet nie of julle saamstem nie. Dis goed waar van nagmerries gemaak word. Maar daai dag gaan 'n wonderlike dag wees as as die aarde skud en al die dooies staan op en ons en ons en ons weet iets is besig om te gebeur. Nou weer eens, as ek in die Here Jesus is, is dit 'n wonderlike dag. Ek weet wat gebeur. Ek verwag dit. As ek nie in die Here Jesus is nie, gaan dit 'n verskriklike dag wees. En gaan ek in angs en bewing gaan ek lewe vir 'n paar oomblikke. Filippense 3 vers 21 sê hoor gaan hierdie mooi vers in hierdie gas hoor, hoor nie wat gebeur Filippense 3 vers 21 deur die krag waarmee hy alles in homself onderwerf dis Christus nou. So deur die krag wat hy alles in homself onderwerf het sal hy ons nederige liggame verander om so sy verheerlikte liggaam te wees. Met ander woorde, nou ek wil nie hê jy moet nou dink aan iemand anders of van die hele prentjie nie. Dink gou vir 'n oomblik aan jouself. Dieselfde krag wat God gebruik het om te skep. Dieselfde krag wat God gebruik het om alles in homself te onderwerf, is dieselfde krag waarmee hy jou liggaam gaan verander en vir jou 'n splinter nuwe liggaam gee. Ek dink dis iets. Ek dink dis nogal iets. Dis dis iets om na nou uit te sien. Ek dink dis iets belangrik enes. Paulus gaan verder in 1 Korintiërs 15 vers 53. Hy sê: "Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike." Nou oké, okay, dit wat ek nou-nou wou sê, wat ek nie gesê het nie wat ek nou gaan sê, hier's dit. Ek en jy lewe in 'n spanning. Ek en jy lewe in spanning want sien, met die sondeval het hierdie liggaam gebreek. Hierdie liggaam is gebroken. Hierdie liggaam is nie geprogrammeer om ewig te lewe nie. Maar my siel, die gees wat God in my gesit het, is wel geprogrammeer om ewig te lewe. So hierdie dop wat gaan doodgaan en verganklik is, wat al hoe agteruiter gaan, weet, as dit nie 'n knie is wat besig is om stikkend te gaan nie, is dit hy, jep, wat stikkend is en dan sê dit nie dit is nie, is dit die ruggraat en as dit nie dit is nie, is dit die oë, wat jy lekker kan daarmee identifiseer. En dit lyk vir my ek weet nie hoekom dit is nie, maar ou nee word hoe erger raak dit. Oom Pieter Dit moet so nê. Nee. OK. En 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 maar dis ou die liggaam. Hierdie liggaam wil nie vir ewig lewe nie. Hierdie liggaam is bedoel om dood te gaan. Maar binnekant, binnekant weet ek maar ek ek is nie veronderstel om dood te gaan nie. En hier is hierdie spanning hier tussen my liggaam en my siel, want ek weet ek moet vir ewig lewe, maar ek weet ek gaan doodgaan eendag of ander tyd as dit as die Here nie gou terugkom nie. sien wanneer die Here ons kom haal, gee hy vir ons 'n verheerlikte liggaam, dan is daai spanning weg. Weet as ek vir julle vra wie van julle is bang om dood te gaan. Ek praat nie van dood wees nie. Ek bedoel bang om dood te gaan. Jy weet hier lê jy, jy weet jy's besig om dood te gaan en, en wie van julle is 'n bietjie bang daarvoor? Kom maar, wees eerlik. Maar well, kom ek sê ek is nie 'n aktiewe vrees daarvoor nie, maar ek hou nie van die idee daarvan nie. Prof Henny staan inderdaad geseks, gereed om te gaan, maar ek sê haastig nie. Want ek, ek ek is ook as ek nog vandag deur maak. Ek sal môre ook. Maar ek het nie 'n probleem om by die Here te wees nie. En, en tog hou ons vas in hierdie gebrokenheid van hierdie liggaam, hè? mos al vas staan. Nou oké. Okay, 'n Belangrike ding wat ek en jy moet weet, almal van ons, almal van ons gaan 'n nuwe liggaam kry. Jy gaan 'n nuwe liggaam kry. Bertu, daai been wat weg is, jy gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Adrienne en Fabian, kom eers vir hulle kyk. Waar is hulle? Kan jy hulle my sien? Daai rolstoele bly hier. Gaan nie saam nie, oké? Okay? Take note. Maak nie saak wat jou probleem is nie. Dit gaan opgelos wees. Wat het hulle altyd gesê as jy nie tande het nie? Vir jou sal gesupply word. Vir jou sal gesupply word. Okay, so ons gaan jou nierkwale, jou kanker, jou oogprobleme, sterk in 'n tande, bloeddruk, want dit ook alles waarmee jy sukkel, dis verby. Okay, dit bly hier. Jy kry 'n nuwe liggaam as ons na die Here toe gaan. Okay, so stem julle saam ons gaan verheerlikte liggame kry. Sê amen hardop. Amen. Okay, nou gaan ek julle uitbul. Sit julle reg hier voor. Nommer volgende. Almal gaan geoordeel word. Hm, kan dit waar wees? Almal gaan geoordeel word. OK, ek moet eers 'n ander punt maak om hierdie punt by uit te kom. As jy as jy kan ek, kan ek eers 'n ander punt maak as jy's OK, as ek, ek moenie dink ek ek het nou iets gesê, nou gaan ek heeltemal op 'n kant ly nie. Ek ek moenie ek eers 'n ander punt maak voordat ek hierdie punt kan maak en dit is In Hebreërs 9:27 skryf Hebreërs skrywer, hy skryf hierdie woorde, hy sê 'n e mens is bestem om net eenmaal te sterf en daarna kom die oordeel. OK? So mense kom ons kyk net eers na die eerste ding. Ek hoor baie kinders van die Here gebruik 'n heidense taal gebruik. 'n Nie 'n dwaalering nie, 'n afgods taal gebruik. Met ander woorde amper godslaasterlik Maar hulle doen dit nou onskil dat hulle doen dit sonder dat hulle weet hulle doen dit en ek ek wil vir oggend dit uitklaar met ons wat hier sit. Want want ek ek wil jy moet dit hoor wat dit beteken, wat dit impliseer wat jy sê. Weet jy of jy al mense gehoor het wat gesê het jy's daai ou so staadig, nê? Nee. Hulle sê net in sy vorige lewe 'n slak geweest. Het jy al gehoor mense praat sê, so, okay, dis 'n slak grappie, ek weet, maar het jy al gehoor mense praat van, hoor jy, hy was seker dit in sy vorige lewe? Of of of, of ouers sê, weet jy nê, nee, ek was in my vorige lewe 'n rekenmeester. Dis hoekom ek so erg is op syfers. Jy al gehoor mense praat so. Daar gehoor kinders van die Here praat so. Opvoeders sal sê, weet jy, nee, um jy weet, ek, ek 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 is so moeg vir swaarkry. Ek hoop as ek terugkom kan ek ryk wees. Ek hoop ek kom terug as iemand wat die lotto gewen het. En alhoewel daar al baie grappies daar rondom gaan, is dit sywer boedisme en hindoeïsme en kinders van die Here, dis lasterlik om so te praat. Kinders van die Here behoort nie so te praat nie. En hier's hoekom. Want Dis 'n universele leerstelling wat sê dat hierdie lewe, hoe goed of hoe sleg jy hierdie lewe leef, bepaal wat jy in jou volgende lewe gaan wees. So dis 'n wiel. Die wiel draai en as Fanie as jy goed geleef het, dan gaan jy terugkom as iets beter. Nou Fanie, jy sal kla sê goed. Ek weet nie of jy kan terugkom as iets beter nie, maar maar um, okay, nou nou die idee is, hoe slegter jy lewe, nê? Hoe meer gaan jy agteruit. So julle is almal goeie mense, so julle moes redelik goed gedoen het in julle vorige lewe, dink ek. Sien so, julle klaat julle 'n bietjie. Okay, maar as jy dit nou opmors, nê, nee, moet jy pas op want jy kom sommer terug as 'n aardwurm. Want so jy moet dit nou nie opmors nie. Jy weet, dan moet jy eers 'n goeie aardwurm wees, dan word jy eers weer 'n kriek en dan word jy 'n kakkerlakkie en ek weet nie hoe gaan dit aan nie. Maar die idee is om uit hierdie wiel uit te kom. So as jy nou baie goed lewe, dan gaan jy na Nirvana toe. En vriendin dit sê kom ons as kinders van die Here mag nie so praat nie. Dis godslastryk. Ons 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 beledig eintlik ons Skepper om te sê om om daai taal gebruik te gebruik. Ons mag dit nie eers spotterwys gebruik nie. Dis dit bring nie eer aan die Here om te sê in my vorige lewe of in my volgende lewe nie. Want dit is net nie waar nie. Okay, het ek daai punt gemaak. Kan ek nou kom by die oordeel? So okay, Paulus maak die punt duidelik. Die mense is bestem om eenmal te sterf en daarna kom die oordeel. Nou sien maar Johan het nou nie baie duidelik gemaak hoekom jy sê ons almal gaan geoordeel word nie. Is dit nie net die ongelowiges wat geoordeel gaan word nie? Kom ons lees die Bybel. 1 Korintiërs 15 vers 51. As jy enigstens twyfel het, skryf hierdie vers neer, jy moet homself gaan lees. 1 Korintiërs 15 vers 51. Let mooi op die woorde wat hy sê. Hy sê: "Kyk." Sorry, ek moet jy 'n ander punt maak voordat ek daai punt maak. Ek sien ek kom later in my notas. Sien ek, ek is baie getrou aan my notas want ek moet hierdie goed reg sê. Reguit, 1 Korintiërs 15 vers 51. Kyk, ek maak 'n geheimnis aan julle bekend. Ons sal nie almal sterf nie, maar ons sal almal verander word. Nou ons is terug by die by die verheerlikte liggaam. En ek wou ook net hierdie punt maak dat wanneer ek en jy sterf, nê, nee, en ons kry die verheerlikte liggaam, daai dag gaan nie almal dood wees nie. Met ander woorde, die wederkoms vind plaas terwyl daar er nog actually mense is wat lewe. Oké, okay, maar ek het nou die punt nou te laat ingebring. Sorry, dis so half van 'n bietjie van 'n antiklimaks. Kom ons kom by die oordeel 1, want jy sit nou op die punte van jou stoel om die verse hoor. Is jy reg vir die vers? Skryf neer 2 Korinteërs 5:10. Dis die regte een. So, ek het nou gesê ons almal gaan geoordeel word, maar gaan ons regtig almal geoordeel word? Hoor wat sê 2 Korinteërs 5:10. En hoor op die woord gebruik wat hy sê. Ons moet immers almal voor die regtersstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het of dit nou goed was of kwaad was. OK, kom ek vra gou-gou vir julle hierdie vraag. Was Paulus se gelowige? Ek sien 'n paar van julle dink ek wil julle uitvang. Julle is reg ek wil. OK. So kom ek, kom ek vra weer, was Paulus se gelowige? Okay, en nou die mense het dit oor tydereg was Paulus werklik 'n gelowige glo ons dit ja hy was hy was okay so as Paulus sê ons moet almal voor die regterstoel verskyn sluit hy homself in so hy impliseer dat hy as 'n gelowige gaan ook voor die regterstoel verskyn nê nee? sien in Afrikaans het ons 'n probleem want ons het oordeel en oordeel en oordeel klink soos een woord maar daar's eintlik twee woorde mag ek Engels praat met julle wie van julle verstaan nie Engels nie ek wil net sien Oké, okay, so iemand moet net vir ons fluister wat ek sê in Afrikaans. Okay. Nou ek, ek dit mag wees dat julle almal Engels kan verstaan, maar julle gaan dalk sukkel om te verstaan hoe soos ek dit praat. Nou ek gaan my bes doen. Ek gaan my bes doen. So hoor mooi wat sê die vers. Ou oh, nee, sorry, dis effe verklare. Ek ek wil die woord oordeel en oordeel in twee maniere vir julle stel in Engels sodat julle dit verstaan. There's a difference between judgment and condemnation. There's a difference between judgment and condemnation. To judge is a decision of law and a judge. Dis om 'n oordeel te vel, hierdie ding is reg of hierdie ding is verkeerd. Die aksie van om te oordeel. Condemnation is the action of condemning someone to a punishment or a sentencing. Dankie aan Webster dictionary wat vir ons hierdie verklarings gegee het. So, kom ek vat dit nou terug na ons toe. Daar's 'n verskil tussen judgment and condemnation. Almal gaan geoordeel word, maar nie almal gaan veroordeel word nie. Kom ek lees gou-gou vir julle Romeine 8:1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Daar's geen veroordeling nie. Gaan ons geoordeel word? Ja. Maar nou, ek en jy gaan nie veroordeel word nie. Hoekom nie? Hoekom gaan ek en jy nie veroordeel word nie? Wat het gebeur? Wel, vir die van julle wat hier sit en die Here Jesus aangegryp het en die Here Jesus aangeneem het. Johannes 3:16. Aan almal, wel, Christus het op die kruis gesterf sodat die wat in hom glo het, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Amen. Amen. So wat nou gebeur is, Christus het op die kruis gesterf in my en in jou plek. So hy het klaar ons oordeel gevat. Hy het klaar ons straf gevat. Hy het klaar die condemnation gevat van die Vader om te sterf in ons plek sodat wanneer ek en jy voor God gaan verskyn as ons regter gaan ons vrygespreek wees. Ons word vrygespreek. Natuurlik as ek nie Christus aangeneem het nie dan gaan ek die volle las van my sonde moet dra en ek gaan ek die straf daarvoor kry. Maak dit sin? Ek hoop ek het dit duidelik verduidelik. Iemand het na die eerste ding vir my gesê: "Verduidelik dit weer." Okay, maar so kom ek vra graag: Stem jy alles saam? Almal gaan geoordeel word. Ooh, dit is nie baie goed gedoen nie. <laughs> maar jy hulle stem saam in Christus is daar geen veroordeling vir ons nie. Ja, okay. Kom ons kom by die laaste ene, nommer die laaste. Daar is net twee ewige werklikhede. Daar is net twee ewige werklikhede. Nou, ek gaan hierdie punt kort hou want ek gaan volgende week hieroor breedvoerig praat. Mattheus 25 vers 34 staan daar, dan sal die koning vir die aan sy regterkant sê kom julle wat deur my Vader geseën is. Die koninkryk is van die skepping van die begin van die skepping af vir julle voorberei. Neem dit as erfenis en na 'n paar verse verder in vers 41, dan sal die koning vir die aan sy linkerkant sê, gaan weg van my af julle vervloektes, gaan na die ewige vuur wat vir die duiwel en sy engele voorberei is. So hier het ons baie duidelik. Die Here roep almal in en hy maak soos hy maak soos 'n boer sou maak met die skape en die bokke. Hy skei die bokke aan die een kant, hy vat die skape na die ander kant toe. Hy stuur, hy hy verwelkom sy skape in en die bokke stuur hy weg. Hy stuur hulle weg. En ons lees daar van 'n fisiese hel, van 'n plek met vuur en brand waar ons volgende week meer gaan praat. Wat ek wel sien, wat ek wel sien is baie gelowiges wil graag glo in 'n letterlike hemel maar hulle wil nie glo aan 'n letterlike hel nie. Dis nogal vir my interessant hoe jy want as jy tog nou sê hierdie is nie letterlik nie, hoe kan jy nou sê hierdie is letterlik? Baie gelowiges glo nee, ehm um, die Here is te liefdevol, hy sal nie iemand hel toe stuur nie. So wat wat hulle dan doen is, hulle maak vir hulle self 'n verleentstelling op wat nie die skrif voorkom nie om te sê nee, maar daai mense gaan maar nie dood. Jy weet of hulle is maar net sonder God en dis hel en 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 tog, jy weet, gaan ons volgende week meer daaroor praat. Tog sê die skrif baie duidelik iets oor die hemel en iets O die hel. Ek wil dalk net dit sê. Jy kan nie God se liefde van sy regverdigheid losmaak nie. Jy kan nie liefse God se liefde en regverdigheid van sy heiligheid losmaak nie. Jy kan nie. En sien om die vraag te vra hoe kan 'n liefdevolle God mense help te stuur? Dis eintlik moet jy die ander vraag vra. Hoe kan 'n regverdige God mense red? Want ons almal verdien tog die hel. Wie van julle stem saam? Elkeen van ons verdien die hel. Romeine 3 vers 23. Sê dit sê baie duidelik. Almal het sonde gedoen, niemand het deel aan die heerlikheid van God nie. Romeine 6:23 maak dit ook duidelik. Die loon wat die sonde gee is die dood. Dis wat ons verdien. Nou, okay. Hierdie is die vier goed wat ons wat ons moet vashou aan. Kom ek hoor net eers. Stem julle saam, daar's net twee ewige werklikhede. Ja, okay. Ek wil afsluit. Ken of jy kan slank opkom. Ek wil afsluit met twee basiese gedagtes. Ek het net vir julle gesê hier's vier goed wat ons moet vashou aan, maar wat nou? Wat nou? Uh, wat nou gaan uh, sê nie die wederkoms is môre of oor 5 jaar of oor 30 jaar of oor 50 jaar ons weet dit nie niemand van ons weet dit nie wat moet ek nou doen tot daai tyd toe mm um, maar daar's 'n ander werklikheid ook dis nie net die wederkoms wat ons in gedagte moet hou nie ek kan ek kan môre doodgaan ek kan môre doodgaan weet julle daar's 'n man so 2 maande terug hy's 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 40 hy's so oud soos ek Sy werk by hulle en sê hoor jy ek moet gou-gou dokumente kom afhaal of teken vir die werk en is 'n Vrydag aand 8:00 uur, ry, klim op sy motorfiets en hy ry en hy ry oor 'n groen lig, oor 'n groen lig. En 'n bakkie gaan oor die rooi lig en ry hom mors dood. Sy vriende, is nie net die wederkoms wat ons in gedagte moet hou nie, dis die, die kortheid van hierdie lewe. En en ek weet nie is my en jou dag dalk vandag is dalk môre of is dit oor 'n jaar, ek weet dit nie. Maar is twee goed wat ek aan jou gedagte moet hou. Nommer 1 is ek en jy moet gereed wees. Ek en jy moet gereed lewe. Ons moet elke dag lewe asof dit ons laaste dag is. Ek en jy moet vandag, as ek en jy hier uitstap met ons bewus wees. En vriende, daarom roep ek jou op om nie roekeloos te lewe met jou lewe nie. Moenie roekeloos lewe nie. Dis die eerste ding wat vir my belangrik is waarmee ek julle wil huis toe stuur om te sê terwyl ons wag Wees gereed. Maar nommer 2 is lewe met 'n sieleblas. Lewe met 'n passie om te weet, weet jy, of dit 'n wederkoms is en of mense gaan doodgaan. Daar's so baie verlore mense daar buite en ongelukkige ouens. Die hoofstroom kerk vandag in Suid-Afrika verkondig nie die woord nie. Hulle het weggedwaal daarvan. En vriende, as ek en jy gaan stil bly oor die woord, dan gaan mense verlore gaan in hulle sondes. Vroegheen praat ek met Dr. Rune, ek sê vir hom, weet jy die die uitdaging wat ons het is ons het 'n klomp goeie mense. Weet, ons is gered en die Here het ons lewens verander en ons sê maar mense moet Jesus sien en in die manier ook lewe, maar weet julle dis nie hoe dit gebeur nie. Wanneer ek goed lewe kyk mense na my en sê, "Ha, jy's 'n goeie mens." As ek stil bly dan weer hou ek Christus van hulle en dis ek aandadig daaronder hulle verlore gaan. Ouens dan met 'n las wees in ons lewe om te sê, my hart brand vir verlore siele en ons kan nie stil bly nie terwyl ek gereed lewe moet ek mense vertel van Jesus. Amen. Kom ons bid saam. Vader ek kom dankie. Ek kom dankie dat ons in die woord kan grawe. En hier hier is 'n belangrike onderwerp oor die wederkoms. Dis 'n belangrike onderwerp, maar ook oor die dood en oor om gereed te wees en om siele te wen vir hom. Ek kom vra viroggend Here dat U die oortuiging in ons hart sal gee, Here, dat ons sal verstaan waarop dit neerkom. Kom help vir ons, Here.